naam is Heinz Snyman, streeksbestuurder, verantwoordelik vir groot produkte by John Deere in Afrika, Midde-Ooste sowel as Suidoos-Asië. Ek wil jou vandag 'n bietjie meer vertel oor die John Deere 8R hoë perdekragreeks trekkers wat ons onlangs bekend gestel het. Nou, as ons praat van hoë perdekragreeks, ons het tot en met onlangs tot en met 410 perdekrag gehad. Ons het nou 440, 490 en 540 perdekrag reeks beskikbaar in die 8R reeks trekkers, wat nie net op die 8R wielmodel is nie, maar ook op die 8RX, wat die 4 risperband model is. Dit beteken jy het 540 perdekrag op 'n vaste raam trekker. So in die verlede het ons dit gehad op die geartikuleerde trekkers, op ons 9R reeks trekker, maar jy het dit nou beskikbaar op 'n vaste raam trekker. So wat beteken dit vir ons boere? Dit beteken jy kan baie meer werkverrigtinge doen met een trekker. So jy kan baie meer applikasies verrig met daai een trekker. So ons het nie net die trekker ontwerp vir baie groter perdekrag nie, maar ook om dit baie makliker te maak vir ons boere om meer werk te verrig. Wat ons wel wil hê die produsent moet verstaan, is dat ons niks uit ons portfolio uitgehaal het nie. Dit is basies net 'n byvoeging tot ons portfolio om daai gaping te vervul. Ons het basies die trekker van onder af tot bo herontwerp, 'n nuwe ontwerp gemaak van die trekker, om baie swaarder gemaak en om meer hidroliese kapasiteit te gee om seker te maak ons kan groter implemente agterop trek om beter werkverrigting te doen op die einde van die dag. Ons het 'n baie groter kajuit ingesit, maar ook met 'n nuwe beheerstelsel aan die binnekant wat dit makliker maak vir ons operateur om die trekker te kan beheer en sy stoel wat ook baie meer kan swivel om te kan sien wat agterop sy applikasies aangaan. Nou vra baie produsente vir ons, maar wat bly dieselfde? Wat ons dieselfde gehou het op hierdie trekker, is ons betroubare engine. Ons het 13.6 liter John Deere JD14 engine in hom, wat nog steeds die betroubare engine is wat ons op ons huidige 9000 trekkers het om daai krag te kan neersit. Ons het ons EVT transmissie, ons electrical variable transmissie in daai trekker wat elektries aangedrewe is en elektries krag genereer, wat ook vir ons klante dan baie meer effectively die krag op die grond gaan neersit, maar ook die capability gaan hê om 'n off-board power te kan doen aan die agterkant om jou implemente krag te kan gee. Nou, wat beteken dit vir ons produsent op die einde van die dag? Meer krag op die grond met 'n maksimum van omtrent 634 perdekrag met peak IPM, wat addisionele 40 perdekrag op jou maksimum perdekrag kan neersit. Dit beteken meer krag op die grond vir ons produsent om werk baie vinniger en meer effektief te kan verrig. So vir enige inligting, kontak jou naaste handelaar en hulle sal vir julle meer kan vertel oor nuwe John Deere 8R hoë perdekrag reeks trekkers. Baie dankie.